Goeienaand en welkom by hierdie baie opwindende episode van Varstrap. Vanaand vind ons uit watter 12 orkeste dring deur na die eindrondes. Die lys is weliswaar erg verrassend en jy gaan so nou en dan 'n bietjie geskok wees of dalk baie bly. In die volgende paar weke kyk ons na die top 12 orkeste, soos Jaco reeds gesê het, maar die keer is die uitsending regstreeks en is van die wynplaas Laurensfort. Soos hulle op die groot Amerikaanse kanale sê, what you see here is real. Ja, die afgelope paar weke was eg, maar dit was nie regstreeks. En ook uit die baai is dit die Brinkbote Orkees. Hierdie manne speel nie net boeremusiek nie, maar as dit by die genre kom, ken hulle hulle storie en is alom bekend. Die ander troepe saam met Brink is sy broer Kobe, Arno, Johan, Henny en Niels. Nou ja, daar was by my nooit enige twyfel gewees oor Brinkbote nie, want vir my was dit een van die top orkeste wat deelgeneem het. En regtig, hulle het, ek wil voorspel, hulle gaan baie na aan die finaal. Ek weet nie wat sê julle manne. Ja, nee, ek stem saam, en Brinkbote het een goeie orkest en ek is heeltemal tevrede met die resultate van die uitslaag. Maar ja, beslis sy orkest om in gedagte te hou vir die finaal, maar weer eens op. Ja. Ons is nie nou meer regtig in beheer. Ja, nee. So. Op papier, nee. Ja. So. Ja. Nee, ek is bly, baie bly vir Brink. Dit was ons keuse ook, en so ek is bly die publiek het ook saamgestem. En ek voel aan die ander kant bietjie jammer vir die orkeste wat weer uitgeval het, vooral vir die Bredel orkest. Ek dink dit was... Dit moes baie close gewees het. Soos ek verstaan, was het nogal naalby. Maar ek voel jammer dat hulle ook hier weer is. Ja, ek het... Ek nou recht gaan onthou, ek en jy het Bredel gekies. Ja. En Jaco het Bakgat. Ja, jy het Bakgat gekies. Bakgat, dankie. Bakgat besluit.